Ons het nou vir so 2 weke na Paulus' gebed in Efese 1 gekyk, waar hy gebid het vir allemaal om hom, en hy sê, ek sê dankie vir julle, en ek dink aan julle in my gebede. Die uitdaging, hoe bid ons vir mekaar? Hoe bid jy vir jou kinders, hoe bid jy vir jou vrou, hoe seën jy hulle, hoe bid jy vir jou man, vir ons land, hoe bid jy vir 'n gemeente? So ek dink baie om te leer, en hy begin by, ek sê dankie, en ek dink aan julle. Ons gaan nie herhaal nie, hy bid vir wysheid, en hy bid vir krag, hy bid dat ons Jesus ken, hy bid vir nuwe oë, dat ons sal sien, wie is ons identiteit, en hoe wat wil God ons alles gee. Kom ons beweeg nou aan. In Efesiërs 3, bid Paulus weer 'n keer, en hy sê, ek buig my knieën voor die Vader, en ek bid hierdie volgende goed vir jou. So, kom ons gaan kyk, wat bid Paulus nou in hierdie tweede gebede weer vir Efese? Efesiërs 3:14 sê hy, juist daarom gaan ek op my knieën voor die Vader. Al die gelowiges, of hulle nou reeds in die hemel is, of nog hier op aarde, is wat en wie hulle is, omdat God hulle so gemaak het. Ek dink nie ons verstaan wat hierdie sinnetjie altyd vir ons sê nie. Paulus sê, al die gelowiges, die wat nog leef en die wat al dood is, is wie en wat hulle is, omdat God hulle so gemaak het. Hierdie is iets van wie en wat is ek en jy. Ons is God se maaksel. Ons is God se beeld en gelykenis. Hierdie is identiteit weer, en is so belangrik dat ek en jy met die regte identiteit sal leef. Wie en wat is ek deur Jesus Christus? Hy sê, en God maak jou. Efesiërs 2:10 sê, ons is God se maaksel, skepsel. Ons is deur genade gemaak, hy het ons gered en gevorm, en hy het goeie werke vir my en jou voorberei, sodat ek en jy daarin kan wandel. Jy is God se maaksel, of jy nou leef en of jy dood is. Jy is wie God jou gemaak het, wie jy moet wees, en God vorm jou die hele tyd. Hierdie is 'n gebed vir my, Here, ek gee net oor, laat U wil geskied in my lewe. Maak my wie U wil hê ek moet wees. Verander my, maak my nuut, maak my oor. Pottebakker en klei, onthou daai storie? Hy is die pottebakker, ek is die klei. Hy vorm my. So hier is die gebed wat Paulus bid, gee oor. Laat God jou maak, laat God jou vorm. Hy doen die beste werk in elk geval. Hy kan jou maak en vorm beter as wat jou harde werk en jou gedetermineerdheid en jou grade en alles. Ons moet dit doen, ons moet hard werk, ons moet perform, ons moet achieve, ons moet al dit doen. Maar ons moet oorgee. Ons moet ons knie buig en sê, Here, laat U wil geskied. Maak my, vorm my, net soos U wil. Of hulle leef of hulle gedood is, is hulle wie en wat God hulle gemaak het om te wees. Dan sê hy, ek bid dat God, wat so wonderlik en sterk is, deur sy gees vir julle die krag sal gee, wat julle nodig het, om geestelik julle man te kan staan. Ek dink jy sal onthou, laas week het ons afgesluit met krag, nê? Ons het gesê, dis nie wysheid of krag nie, dis eerder wysheid en krag. Ons moet altyd in ons lewe lief hê. En hier bid hy nou weer, ek bid dat julle die geestelike krag sal hê, om julle man te kan staan. Dis baie ook soos die wapenrusting se gebed, nê? Ek bid dat julle krag sal hê om teen die vyand te kan staande bly. En nie een vinger hoef prys te gee, een millimeter prys te gee vir al die planne van die bose in julle lewe nie. Ons almal word aangeval deur die bose. Ons almal moet ons man kan staan in geloof, teenoor siekte, teenoor sonde, teenoor versoekings, teenoor moedeloosheid en hopeloosheid, teen 'n donker wêreld moet ons soos 'n lig kan skyn. Hy sê, dis wat ek bid. Ek bid dat jy krag sal kry, dat jy kan staande bly. Jou kinders by die skool, hoe bid ek dit? My kinders nog in die laerskool, en hulle kom met die gevaarlikste stories by die huis aan. Dan kyk ek 'n bietjie vir mekaar, ons oë is net so groot. Hulle ken al daai woord. Jy weet wat se woord praat ek nou van? Daai woord, jy weet. As kinders al in die laerskool met daai woord by die huis aankom, enige pa se hare rig so, enige ma soos in, ag nee, my kinders word te gou groot. Hy sê, kom ons bid vir ons kinders, dat hulle sterk kan staan, geestelik sterk kan staan in hierdie dag. As jou kind universiteit toe is hierdie jaar, hè, eerste jaar, Joel, en jou kinders word blootgestel aan 'n klomp goed wat hulle nie altyd by jou huis gesien het nie, bid dat hulle sterk sal staan. As jou kind begin werk, en hulle is ewe skielik in corporate world, nê, dat jou kind sal sterk staan.
Ons kan so aanhou en aanhou, die blootstellings op internet, nee, as jou kind eweskielik 'n foon het en toegang het tot data, nee man, dis die gevaarlikste ding wat 'n kind kan hê. Gee hom eerder 'n geweer en 'n kar, maar net nie vir hom data gee nie. Want hy kan enigiets sien op die internet, nee, hy kan enige prentjies sien, hy kan enige bid dat jou kind sal sterk staan, geestelik sterk staan, teen die aanvalle van hierdie tyd. Ek weet nie van jou nie, dis 'n gebed, ek kan amper net hom bid, en sê, Here, vir myself, dat ek sterk sal staan, teen al die aanvalle daar buiten, al die versoekings wat ons pad langs kom, al die moedeloosheid, al die depressie, al die negatieve stories, alles wat kom, Here, laat ons sal sterk staan in 'n tyd soos hierdie. Dan gaan aan, hy sê, so sal Christus deel van julle lewens word, omdat julle op hom vertrou. Julle lewens sal gebou wees op liefde. Deur ander met liefde te behandel, sal julle lewens die vastigheid kry wat julle nodig het. Nou, ons het baie gebid vir kennis al, kennis en wysheid. Ons het baie gebid vir oë wat sal sien en weet. Ons het al baie gebid vir krag, né? Krag om sterk te staan, krag van Jesus, die naam bo elke naam. Nou gaan Paulus 1 tree verder. Nou sê hy, kom ons begin bid vir liefde. Dan sê hy, ek wil bid dat jou lewe gebou sal wees op liefde. Daar is verskillende vertalings vir hierdie woorde. Hy sê, ek bid dat julle gewortel sal wees in die liefde. Kry 'n prentjie van 'n boom, wat geplant is in die grond, en hoe sterker die grond is, hoe sterker groei die boom. Op my plaas, as het kwaai winde waai en goeders, en die boom is al so effens dood en goed, as ek weer al verby ry, dan die boom omgeval. Want hy was nie diep gewortel nie, nee. Hy het nie sterk rotse en klippe en sand en alles gehad, wat hom vashou nie, hy is nie goed gewortel nie. My vraag is, hoe goed is ek en jy gewortel in die liefde? Hy sê, wanneer ons ander mense lief het, gee dit ons standvastigheid. Hier is my interessante prentjie, hoor mooi wat hy sê. Hy sê, wanneer ek en jy ander mense met liefde behandel, maak het my standvastig. Nee. As ek ander mense met liefde behandel, dan word ek eerie vleerie vleikie, weet, ek is 'n liefde mensie, ek gee vir ander, ek help ander, en my eie lewe val uit mekaar, en my oe, ek gee so baie vir ander. Paulus sê nie, jy verstaan liefde verkeerd. As jy ander mense lief het, gee dit jou standvastigheid. Wat beteken dit? Dit beteken, liefde is hierdie wortel, hierdie grond, hierdie sand, wat jou lewe stabiliteit gee. Jy gaan nie in 'n situasie in 'n wonder hoe moet jy 'n situasie hanteer nie. Liefde maak jou standvastig dat jy weet, ek moet hierdie situasie met liefde hanteer. Ek moet my kind met liefde tig en vermaan. Ek moet my huweliksgesprekke in liefde hê. Ek moet my mede-kollegas, my baas en mense onder my en bo my, ek moet hierdie gesprekke in liefde hê. Ek moet my land in liefde hanteer. Liefde is vir jou 'n standvastige platform en sê, as ek lief het, dan kan ek leef. As jy nie liefde het nie, hoe leef jy? Ek leef selfsugtig, ek gee 'n bietjie, ek vat 'n bietjie. Ek wil jou help, maar ek wil ook myself help. Dit gaan oor jou, maar dit gaan ook oor my. Ek kan nie net vir jou gee, en ek het niks oor nie, so ek wil bietjie vir jou gee, maar ek wil meer vir myself hou. Hoe klink dit? Dit klink onseker. Dit klink nie standvastig nie. En dis wat Paulus probeer sê, ek bid dat jou lewe geplant sal wees in God se liefde. Ons kom nou daarby. Ek moet geplant wees in God se liefde en dan kan ek mense altyd met liefde hanteer en dit gee my 'n standvastige lewe. Nou weet ek wie ek is. Ek is iemand wat mense met liefde hanteer. Ek is iemand wat mense lief het. Ek is iemand wat vir mense wil gee. Ek is iemand wat maklik kan gee want ek het baie. Ek is standvastig in sy liefde. Kom ons bid het vir ons naaste. Bid dat jou kinders van liefde sal wees. Dat hulle gewortel sal wees in die sekuriteit van Godse liefde. Jou huweliksmaat, het jy geweet, ek is nou nie huwelikskursus nie, maar hier is die geheim, jy kan nie jou maat gelukkig maak nie. As jy die werk het om jou lewensmaat gelukkig te maak, het jy 'n ewige werk wat jy nooit gaan reg kry nie. Sorry, jy gaan nooit reg kry. Weet jy wat? Jou maat moet gelukkig wees in hom of haarself. As jy na jou man of vrou kyk om jou gelukkig te maak, dan is jy besig om 'n onregverdige verantwoordelikheid op jou lewensmaat te sit. As jy 'n kind is en jy kyk na jou ouers om jou gelukkig te maak, as jy 'n ouer is en jy wil kinders gelukkig maak, mense hoor gou mooi. Ons kan nie mekaar gelukkig maak. Ons kan nie mekaar se lewens aanvul wat hulle nodig het nie. Jy moet geluk in God vind.
Je moet gelukkig wees in jou liefde van God. Je moet gewortel wees in Godse liefde. Je moet standvastigheid hê in Godse liefde. En vanuit die platform kan je levensmaat wees. Vanuit die platform kan je ouder wees. Vanuit die platform kan je ander mense lief hê. Mits jy jezelf gewortel is in die liefde. En dis wat ons vir mekaar moet bid. Dis wat ons vir onszelf moet bid. Here, plant my in die liefde. Wortel my in die liefde. Hoor hoe beskryf hy het nou verder. Hy sê, ek bid ook dat julle saam met al die ander christene sal kan ervaar hoe lief Christus ons regtig het. Sy liefde kan ons nie met woorde beskryf nie. Dit is te groot en te wonderlik. Geen mens kan dit met sy verstand uit redeneer nie. Want dit is baie groter as wat ons as mens is. Maar ek bid toch dat julle so ietsie daarvan sal snap. Mag julle lewens met sy teenwoordigheid oorspoel, sodat daar nie 'n stukkie van julle lewens is wat nie deur God se teenwoordigheid geraak word nie. Wat bid Paulus hier? Hy bid, kom ek verduidelik hom, hy sê, ek wil hê jy moet die liefde ervaar. Ander vertaling sê, want sy liefde is te hoog, te breed, te wyd, te diep. Is 4, 5, 6 dimensies. Ek is slim genoeg in die wetenskap om vir jou te sê nie, maar wat ek verstaan het, it's all around me. Ek kan nie opgaan en verby dit gaan nie, ek kan nie onder toe gaan en verby dit gaan nie, ek kan nie voor toe gaan en verby kan nie, ek kan nie agter toe gaan en verby dit gaan nie. It's all around me. En nou sê hy, ek bid dat jy daai liefde sal nie verstaan nie, nie oor redeneer en 'n opstel skryf en 'n begripstoets doen daaroor nie. Nee, hy sê ek bid dat jy dit sal ervaar. En ek bid dat hierdie teenwoordigheid van God, Godse liefde, jou sal oorspoel, strome van water oor jou. Hier is 'n groot mis, denk ek in die kerk. Ons praat oor liefde, maar ons maak nie plek dat mense liefde ervaar nie. Jy sien, Godse liefde is nie iets wat jy moet uitredeneer nie. Hy sê, ons verstand kan dit nie uitredeneer nie. Hoe is daar God in die hemel? En hy het 'n seun, en hy stuur sy seun hare toe en word 'n mens, slaaf, en hy kom sterf van 'n kruis, en hy staan uit die dood uit op, vir my sonde en jou sonde, betaal hy die prys, en hy vaar terug op hemel toe. My verstand verstaan nie daai krag van daai storie nie, maar my hart ervaar liefde. Daai storie van Jesus, die evangelie van Jesus, oorspoel my met liefde. Hy strome van liefde wat net, wow, ek is 'n sondaar en die Godheid word mens. Hy immigreer aarde toe, dis die eerste immigrasie wat plaasgevind het, was uit die hemel uit aarde toe. En hy kom word 'n mens tussen ons en hy leef en hy sterf en hy betaal die prys en hy stel my voor aan die Vader en ek is sonder skuld of sonde. Ons moet hierdie liefde, hoor hy woorde, ervaar. En hier is die gebed. Paulus sê, as jy in die liefde gewortel en geplant wil wees, is nie 'n kopwerk nie. Dis nie 'n wetenskap nie. Wat is dit? Dis 'n hartswerk. Van maak jou hart oop en sê, Here, ek wil die liefde ervaar. En elke keer wat ek die liefde ervaar, sak my wortels bietjie dieper in die grond van liefde in. En wanneer my wortels in liefde gewortel en geplant is, en liefde kom deur my are op, dan kom liefde by my vingerpunte, my mond, my oë, my ore en oral uit. Jy sien, hier is die ding, ek hoef nie te werk aan werke van liefde nie, liefde moet uit my uitvloei. Maak dit vir jou sin? Liefde moet uit jou uitvloei as jy in liefde gewortel is. Hier is die groot probleem in kerk. Ons probeer dade van liefde doen, maar ons is gewortel in 'n koerant. Ons is geliefde of gewortel in haat. Ons is gewortel in die televisies en stories en mense. En ons is gewortel in allerhande ander, kan ek sê, nonsens. Nou probeer ons dade van liefde doen. Jy gaan dit nooit reg kry nie. Jy moet gewortel wees in liefde. Jou boom en jou stam moet voeding kry van liefde. Dan kom liefde by jou mond uit. 'N appelboom deliver appels. 'N limoenboom deliver limoene. Nee? Dit is outomaties. Dit is nie hierdie jaar besluit 'n limoenboom, nou gaan ek appels uitdruk, en 'n appelboom besluit, nou is ek 'n perskeboom. Jy is wat jy is. So is die vraag, wat is jy? Is jy gewortel in die ervarings van God se liefde? Ons moet meer ruimte maak
om Godse liefde te ervaren. Je vraagt mij hoe? Wel, hij zei eerstens, ik bid het voor jullie. So wat van jij bid het voor je kinders? Sê, Heere, ik bid vandaag dat mijn kinders die liefde zal ervaren. Ik bid dat die teenwoordigheid oor sy lewe sal spoel, dat daar nie een greintjie van sy lewe is, wat nie oorspoel word, oordek word, met die liefde en die teenwoordigheid nie. Dit beteken sy skoolwerk, sy huiswerk, sy boyfriend, girlfriend werk, sy sport, sy stokperkies, sy toekomst, sy hele lewe moet in liefde. Ons moet het eerstens vir mekaar bid. Tweedens, ons moet ruimte skep om het te ervaar. Wat ek achterkom, ons leef te gejaagde levens. Ons gee nooit tyd, ruimte, ons maak nooit die deur toe en sê, moet my nie pla vir die volgende half uur nie. Ek gaan net bykie sit, dat Godse liefde oor my spoel. Hoe weird klink dit? Kan jy imagine, jy gaan sê dit vir jou man of jou vrou, moet nie pla vir die half uur nie, ek gaan die deur toe maak, ek wil net die Godse liefde oor bykie oor my spoel. Jy gaan sê, nee, ek sal dit nooit sê, dit klink weird. Moet dit dan nie sê nie, maar gaan sit nog steeds in 'n half uur iewers stil. En maak die deur toe. Kan ek jou beter advies gee? Probeer dit elke dag toe. Dat sy liefde oor jou spoel. Hy sê, ons moet hierdie liefde ervaar. Ons moet dan 'n greintjie daarvan snap en besef. God het my verskriklik lief. Niks kan my skei van die liefde van die Here nie. My hele identiteit en menswees hang af van een ding. Het jy al sy liefde ervaar? Het sy liefde al oor jou lewe gespoel? As jy nou vir my sê, Andries, ek het dit nog nooit ervaar nie, dan is ek bekommerd oor jou. Hoe kan jy een mens van liefde wees as jy nog nooit liefde ervaar het nie? As jy nog nooit gevoel het, God vergewe alles, hy was skoon, hy maak niet, niks kan jou skei van sy liefde nie. Ons moet liefde ervaar. En wat van jy maak het 'n gebed vir jou gesin, jou kinders, jou collega's, jou vriende, jy bid dat hulle liefde ervaar, en dan gaan sit jy self stil. Iewers in 'n toevertrek, iewers buite onder 'n boom, iewers langs water bo op 'n berg, of wat ook al, jy sê, Here, ek wil u liefde ervaar. Ek wil leer wat het beteken om in die liefde oorspoel te word, en dus om in die liefde geplant te wees. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Met my hart, met my siel, met my woorde kom ek kniel. Halleluja, sal my lewe sing. Laat my laat my vlees, my gedagtes heilig wees. Halleluja, sal my lewe sing. Jesus, U is my Herder, Redder, my vesting sterk. U die naam bo alle name. Hier is my lewe, hier is alles. My siel, met my woorde kom ek kniel. Halleluja, sal my lewe sing. Laat my wil, laat my vlees, my gedagtes heilig wees. Halleluja, sal my lewe sing. Laat my wil, laat my vlees, my gedagtes heilig wees. Halleluja, sal
my lewe sing. Ek wil in geloof 'n groot gebed vandag bid, en dit is, daar waar jy sit, dat die liefde van Jesus oor jou spoel, sy teenwoordigheid, sy strome van liefde nou oor jou kom. Kom, ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons bid vir hierdie liefde, laat het nie net woorde sal wees nie, laat het nie net IK en breinkennis sal wees nie, maar dat mense nou die liefde sal ervaar, laat die teenwoordigheid oor elke greinkie van elke mens se lewe nou spoel, dat mense nou die liefde ervaar. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.